Radio 67 tot binne in jou sportveld. Goeiemiddag julle. Ons is vandag hier so by ons rugbyveld. Ons gaan vandag 'n bietjie tussen Jan Goodhope se mense stap en vir hulle vra wat is hulle uitsprake vir die game en ook na die tyd om te hoor hoe die game vir hulle was. Ons gaan ook so 'n bietjie tussen ons opponente gaan. So kom saam. Wil coach dalk enige woordjies van bemoediging vir coach se span gee? Goeiemiddag. Baie dankie, Jolene, vir die geleentheid. Eerstens wil ons die Hemelse Vader baie dankie sê vir uitgespaarde lewens. Dankie vir talent wat ons gekry het. En dan wil ek vir ons spelers sê, ons is nog on track met ons goal vir 2026. Ons moet uitgaan, voer die basics uit, speel as 'n span, verdedig as 'n span en dan sal ons die vrugte daarvan pluk. Dan sê baie dankie, coach. Baie dankie. Kom maar, gaan uitsprake van vandag se game wees? Wel, soos ek altyd sê, jy moet nooit jou opponent onderskat nie. Maar jy moet ook jou eie vermoëns onderskat nie. Wat vir my belangrik is, die een wat die bal beskerm na die beste van sy vermoë en die punte aanteken wanneer dit daar is. Dat is die span wat op die einde van die dag gaan seëvier. So, dit is 'n 50-50 game. Elke game word so benader, 50-50. Maar soos die woord mos nou maar sê, ons geveg is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die bose en die owerhede. Maar ons weet ons kan dit doen. Yes. Ek is so seker daarvan. Daar is hy. Good boys work. Altyd. Dit was nou coach Altyd. Moon. Ons gaan gou 'n bietjie met van die spelers gesels. Jaden, hoe voel jy oor vandag se game? Soos ek vandag voel, ek is baie opgewonde. Kyk, die manne is nie maklik teen wie ons speel vandag nie. Ons het daar by hulle gespeel, telling was maar baie knap. Ons het ketchup rugby gespeel. En vandag wil ek sê, die boys moet gaan met alles binne in hulle. Van die start af moet ons doodmaak, man. Ons kan nie nou nog hana nie. Yes. Ek dink die uitspraak gaan definitief positief wees. Dink jy het gaan 'n wen of 'n verloor wees? Dat gaan definitief 'n wen wees met 5 in die sak. Daar sê good boys voor. Good boys voor. JJ, wat dink jy gaan julle uitspraak van vandag wees? Ja, soos hy dan gesê het, ek dink ons is positief vir die jaar vorentoe. Ons het 'n goal wat ons wil hê. 2026 baie graag goed uit daar wil speel. Ons skoot is nog goed van ons staat sover. So al wat ek dink is positiewe mindset, regte mindset en ek dink ons gaan hom deurraak. En dan wil ek net by sê, my woord vir die dag is, ons is nie waar ons was nie, ons is nie waar ons wil wees nie. Maar met sy genade is nog baie in staat vir ons. Baie dankie. Pragtig, pragtig. Fabian, wat dink jy gaan jy vandag uitgerig kan kry op die veld? Maar wat ek oor vandag kan sê basies is, ons gaan die manne wen. Hy is wat ek glo, want ek het met 'n positiewe mindset van huis af gekom. En alles te dank aan die man van bo en dankie vir die geleentheid om saam met julle te kan deel oor Jan Goodhope. En daarby wil ek dankie sê vir alles, man. En ek het gesien julle begin die program. Dankie dat julle dit doen in die gemeenskap en probeer ploeg en weer terug gaan. En hy is al, ja. Daar sê dankie. So Tik, hy is mos al 'n man wat baie lank al in die bedryf is, vir Jan Goodhope, né? Hoeveel jaar lank speel jy nou al? Min of meer? 2008 af speel ek al, van skoolbanke af speel ek al by Jan Goodhope. Wat is jou posisie wat jy speel? Skrum met skakel en loskakel. Loskakel en loskakel. Wat dink jy gaan vandag se uitspraak wees? Ag nee, maar ons is al gewoond aan dat ons wenkultuur, ons wenkultuur by ons self gestel, so wat die manne gaat, wat dink van die manne wat verwag het word, is maar net nieuwe game, ja, nuwe mindset, nuwe week, nuwe uitdagings, elke game is 'n final. Ja, saam in die Boland. Soos awesome ken Sokdraad. Sokdraad, welkom in eerste by Jan Goodhope. Is daar enige woordjies van bemoediging wat jy vir jou spanmaats wil sê? Al wat ek vir hulle wil sê is, hulle moet net uitgaan om die game te geniet en God sal voorsien. James, welkom by Radio 67. Wat dink jy gaan die uitspraak van julle game wees vandag? Ek dink beslissing soos ons nou kan sien op die veld rondom ons, is nie op baie opsissing nie, maar rondom dit kan ek sê, ons weet klaar wat ons gaan doen. Ek dink ons skuld onsself 'n goeie impak rondom dat wat ons wel op 'n afstand gesien het die afgelope games na vandag. So ek dink is vir my 'n voorreg weer om te staan waar ek vandag is. En dieselfde kan ek sê vir die teenstanders. So vir myself voel ek op 'n eer, ek voel baie welkom by eie tuisveld. My naam is Lifa Nikane en ek is 'n slot hier so by Estinang Groep se first. Dis jou voorwense vir die game? Die voorwense, ja. Vir my is dit belangrik, maar die guys moet die game geniet. Dat ons maar net by die 5 punte kan uitkom. Meestal baie belangrik, want ons is nou op 'n missie uit. So ons moet die missie maar nou uitvoer en ja. Meneer Zafta, wat het jy te sê vir jou spanmaats, 'n woordjie van bemoediging? Goeiedag sê. Raymond wat ek hier nie. Maar wat ek vir jou ons kan sê, as maar net weer 'n gewone dag. Ek het daar vir rugby buite. Al wat ek net kan doen, is uitkom in die vyf vat. As maar al. Sê, watter posisie speel jy? Nommer 9. Nommer 9. Wat is jou voorwense vir jou game, vir jou performance vandag? Vir my performance, as maar, ek gaan maar meer fokus op my basiese goed. En om my span aan die gang te sit. En daar my span maar meer te jaag tot die wenpunte. Punte kry. Hy sê, One boys! One up! One boys! Ek staan nou met die hoofcoach van die Flying Eagles. Coach, met 'n woordjie van bemoediging vir u se spanne. Ja, nee, ek weet my span is vol vertroue, hulle is positief. Hulle vat het maar so dit kom. So alles sterkte aan hulle en hulle weet wat om te doen. Doen net wat jy geoefen het, speel net wat jy geoefen het. Ah, sê coach, baie dankie. Jou naam? My naam is Denzel Wenzel, van Bergedale, die B-span kaptein. So ons staan nou hier saam met Flying Eagles, né? Dis reg, ja. Ja, sê. Kaptein, wat dink jy gaan die uitspraak van vandag se game vir julle wees? Man, ons het gekom om die game te wen. Ons is positief. Ons glo in een en elk, soos ons gekom het. En ons is hier met 'n positiewe mindset. Ons glo ons gaan die game wen vandag. Enige woordjies van bemoediging wat jy ons span wil gee? Al wat ek vir my span wil sê is, ons hou die dissipline, ons hou het skoon en ons daag op om die game te wen. Goeiemiddag, wat is jou naam? Ek is Enzo Pieterse. En wat is jou posisie? Loskakel. Loskakel. Wat dink jy, hoe gaan julle speel vandag? Vir die afgelope 2 games, daar is bowe gespeel, maar elke week doen ons net beter op die oefenveld, so ons kyk wat daar die uitgawes is vandag. Wat is jou woordjie van bemoediging vir jou spanmaats? Maar net wat die manne sê, boys, ons het hard geoefen, elke week. Ons gee ons beste, ons alles vandag. Tussen die 4 hoeke gaan dit week per dag. Ja, sê. My naam is Davian Geduld. Okay, Davian Geduld, watter posisie speel jy? Ek is 'n allrounder, maar vandag speel ek stout. Ja, sê. Wat dink jy, hoe gaan julle game wees vandag? Ja, ons besig gaat wees vir ons om die bal te hou en voor te speel, maar dat die backs ook hulle werk doen, so balbou. As ek so, dink jy julle is reg vir die game vandag? Natuurlik, is het reg, is het reg, het moet reg wees. As er enige woordjies van bemoediging vir jou spanmaats? Ons moet net die bal speel en fokus op ons game, niks te doen met die referee en dan draai wen. My naam is Jason Selassie. Jason, wat is jou posisie? Ek speel flank, maar vandag gaan ek slot speel. Okay. Wat dink jy gaan julle uitspraak van die game wees? Om eerlik te wees, ons kom hier met 'n gelapte span, so ons kan net ons beste gee en maar kyk later aan dan. Ten minste 50-50 kans is dat jy hom kan wen. Ja, definitief. Het jy enige woordjies van bemoediging vir jou spanmaats? Ek het 'n quote geleer, nee, en is baie diep. Die quote sê, your attitude determines your altitude. So vir my boys, kom ons kom in die regte attitude. Ja. Dankie man. Goeiemôre, kyk so ver en die score wat die tweede span nou afgeleer. Hulle is so ver nog mooier gespeel, ja, die score like ook on point. Ek hoop net hulle sal die first team sal ook so wees. Uitstekend vir die tweede span. As jy van bemoediging kan jy vir die eerste span gee. Hulle gaan mos nog opdrag vir die eerste span gee. Hulle moet vertrou. Wat hulle sê is, manne, as jou tuisveld en jou tuisgrond, jou huiskos is huiskos. Mense maak net soos julle moed daar. Eer het op. Hassy. Eer het op. Al wil ek sê, en speel by die ref, los die ref uit, speel, play boys speel. Het kon baie beter gewees het weens foute wat hulle gemaak het. Kon het baie beter gewees het. Enige woordjies van bemoediging wat jy vir jou first team wil gee? Sit God altyd eers in wat jy doen. Vertrou jou spanmaat en jy sal die vrugte pluk daarvan. Milton, is daar enige woordjies van bemoediging wat jy vir die Young Group span wil gee? Ja, soos ek gesê het vanmiddag vir hulle, ek dink aan die einde van die dag is hulle maar net oor die game te geniet en gefokus te bly. Ek dink as die mind, as die gedagte in die mind reg is, hulle dan skep die bal, dan doen die liggaam onmiddellik wat die mind sê jy moet doen. So ek dink aan die einde van die dag is dit maar net om hulle beste te gee en die game te geniet aan die einde van die dag, because ek sê vir hulle oggend, een van die dae maak hulle oë oop, as hulle ook in die 40s, dan kan hulle nie meer doen om terugkyk en die game geniet. So vandag wil ek net hê hulle maar net die game geniet die hele seisoen en net gefokus bly op wat die taak is wat ons wil achieve. My naam is Keenan. Keenan, hoe voel jy sover oor die games van Young Goodhope? Nee, voel baie, baie goed. Die man is nooit te leren. Hulle is altyd toe. Enige woordjies van bemoediging wat jy vir hulle wil gee vir die games voor wat voor lê? Manne, ek weet hulle kan het doen. Ek weet hulle kan opskuif. Groot uitdaging volgende jaar 1. Vandaar wat ons so baie drie druk, ons is hier in die camera om video's te vat. Dankie. Asai. Ek weet nie, ek kan nie voor tyd praat nie, want dit is baie moeilik. Maar hoop jy hulle kan daarom wen vandag? Ja. Asai man. Word of the day, né? Ek voel my span Young Goodhope gaan definitief eerste opeindig. En ons gaan definitief volgende jaar derby speel teen Aston United. Ons gaan eerste opeindig, dit is maar net dit. Good boys, behoor man. Naam? Vyf. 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 Het jy enigiets wat jy vir Young Goodhope wil sê? Ja, Goodhope. Ek weet julle gaan wen en julle gaan tot 12 van. Baie dankie. Asai. Lekker vyf. Ja, vir die Young Goodhope span wil ek sê, geluk op die tweede span se wen en Potifar sal altyd saam met hulle sit en sterkte aan Goodhope wat nou nog speel. Hoe voel jy oor die game wat die second team game wat afgeloop het? Nee, lekker, lekker. Alles is rustig. Alles loop smooth, ja. Enige woordjies van bemoediging wat jy vir Young Goodhope se spanne wil gee? Nee, soos jy kan sien, ja, die manne is op die voorvoet. So ek wil net sê, die manne moet aanhou. Aanhou, ja. So ons wag vir hulle volgende jaar aan die big league. Morgan, enige woordjies van bemoediging vir jou first team? Eerstens moet die manne positief bly. Dat is 'n clean up, waar word op die einde van die dag. En ja, soos iemand gesê het, glo in jouself, glo in God, glo in jou span, maar dan gaan alles volgens plan. Dis al wat ek kan sê. As ek jou is, jou sterkte daar bo is, weet, glo, julle kan. Wat is jou naam? Ek is Conroy Williams, deel van die afrigtingspan vir die first team. En weet jy wat, snaaks genoeg, ek is eintlik nou nie van Aston nie, maar ek is nou al jare wat ek nou al hier bly, my ouers bly nog hier. En ek het so 'n tydjie self hier op die hele baan gespeel, so 'n paar jaar terug. So, het is altyd lekker as ek hier in Aston is. Is daar enige woordjie van bemoediging wat u vir die Flying Eagles wil gee? Man, as ek nou met die hart moet praat, dan gaan ek nou heel aand hier staan, heel dag hier staan. Maar die manne weet wat van hulle verwag word. Dis 'n game van passie, dis 'n game van liefde. Ek het my game geniet in alle tye. En baie keer sê die ouens mos maar die slogans van play the ball, leave the man. Maar ons moet uitgaan, dis 'n gawe wat ons van die Vader af gekry het, dis 'n gawe wat ons moet geniet. Ek sê baie keer vir ouens, daar is hoeveel spelers daar buite wat beseer is, wat seer gekry het, wat baie graag nog die game wil speel. So in die eerste plek geniet die opportunity, gebruik dit om jou beste te lewer. En ek gaan nie so veel so seer oor die game self nie, maar ook oor die toeskouers en die skare. So win or lose, as jy jou beste gegee het op die dag, dan weet jy, jy is meer as tevrede. Woordjie van bemoediging wat jy vir die Flying Eagles wil gee? Ek wil net sterkte vir my span toewens op 'n dag. Hulle moet net hulle beste gee. En ja, ons hou by die rooi. Asai, baie dankie. Au, au! Radio 67 by die DJ. Come on! Coach span het nou die wedstryd gewen, hè, en die punte lyk soos 91-5 in Jan Goodhope se guns. Hoe voel coach oor dit? Eerstens dink ek ons het by ons basics gehou, ons het gehou by ons wedstrydplan. Ons offload game was awesome, maar daar sommige kere was het dat ons nie die bal vir die persoon gegee het in 'n beter posisie nie. Ons scrums was goed. Ek dink dit was 'n goeie team effort geweest. Goeie team effort, maar daar is nog baie baie foute waaraan ons moet regstel. So ons gaan die komende week hard werk, maar ek dink vir eers kan die manne die oorwinning vanaand 'n bietjie geniet. Yes. Baie geluk, coach. Baie dankie. Ja, captain. 91-5. Daai bors brand van trotsheid, nee. Hoe voel jy oor dit? Ons het uitgekom en ons een van ons doelwitte was, een van ons kleine doelwitte wat ons onsself gestel het, was om ons punte verskil teenoor die opponente wie saam met ons goal 'n bietjie te strek. En ek dink wat die ouens vandag gedoen het, ons het regtig guts gewys. Want op die einde van die dag, as 'n span teen wie ons gespeel het, as jy as maar nie opponent op die veld was nie, moet daar was hier en daar 'n bietjie selfsugtigheid. Maar ek dink wat die ouens gedoen het was great geweest en as my span die man, ek is trots, ek is baie baie trots. Wat wil jy vir die toeskouers sê wat vandag uitgekom het om die game te kom kyk? Vir die toeskouers, ek sê altyd vir die ouens op die oefenveld of wherever ons as ons uitspeel, sonder ons toeskouers is ons niks nie. Op die einde van die dag om voor 'n leë paviljoen te speel, het gee nie vir jou daai selfde excitement nie. En ja, ons is min in getalle, maar ons is goed in gees. En ons weet, die tipe rugby wat ons oplewer, kan Aston regtig uitbring om te wys dat hier nog 'n span in die dorp is. Ja, ons is nie die groot uitdaging, maar dat hier nog 'n span in die dorp is wie worthwhile is om te kyk. As hy van Radio 67 wil ek vir jou baie baie sterkte toewens en ook baie baie geluk met julle wen. Het is 'n grootte vir julle en ons hoop en bid dat julle pad vorentoe nog sulke scores op by die tuisveld en ook weg sal gee, né? Nee, baie baie dankie. Waardeer julle. As hy.